Op 'n oggend in Zambië het 'n seun gesien hoe sy skoonsister middagete voorberei. Die heerlike reuk het hom na 12 uur laat uitsien, veral omdat daar daardie dag geen ontbyt was nie. By die skool het hy aanhoudend na die klok gekyk, verlangend dat hy moet lui. Toe dit uiteindelik gebeur, het hy sy boeke gegryp en na die deur gehardloop. Maar die onderwyser het hom gestop en 5 wiskundeprobleme op die bord geskryf. Los hierdie op, dan mag jy gaan. Aangedryf deur gedagtes aan die maaltyd wat by die huis op hom wag, het hy vinnig gewerk. 4 antwoorde was reg, die 5de egter was verkeerd. Hy het dit reggemaak, maar weer verkeerd. Middagete moes wag, nie omdat dit nie gereed was nie, maar omdat sy taak nog nie voltooi was nie. Dit is meer as 2000 jaar sedert Jesus beloof het om terug te kom. Die vertraging is nie omdat die bruilofsmaal van die lam of die hemelse woning nie gereed is nie. Dis omdat die opdrag wat hy vir ons gegee het, nog nie voltooid is nie. En hierdie evangelie van die koninkryk sal in die hele wêreld verkondig word as 'n getuienis vir al die nasies, en dan sal die einde kom. Ons word almal uitgenooi om te help om hierdie sending te voltooi waar ons woon, deur 'n traktaatjie te deel, 'n vriend of kollega na 'n Bybelklas of evangelisasiereeks te nooi of selfs Bybelstudies aan te bied. En deur ons tiendes en belofteoffergawes kan ons veel verder reik as waar ons persoonlik kan gaan, selfs tot in die hele wêreld. Wanneer ons ons tiendes en belofteoffergawes terugbring, laat ons ons begeertes laaste stel en God eerste.